is die Here. Heilig is die Here. Jesus, Jesus, mighty God. Stem vanmôre saam met die 24 ouderlinge, Here. Sê heilig, heilig is U vanmôre, Here. Thank you for your spoken word this morning. Thank you for the revelation of your word this morning. Dankie vir die bloed wat U vir ons kom stort het, my God, Here. Dankie vir die dag wat die Here. Dankie dat ons kan opvlug na die huis toe, my God, Here. Kom versterk ons, Here. Here, sit die vyand op sy pad, my God, Here. Laat hy uit by hierdie gebou, my God, Here. Want hierdie gebou behoort aan U, my God, Here. Dis hierdie dag het U gemaak, Here. Wat lof en eer van U. Halleluja. Dankie, Here. Amen. Amen. Ontmoeting met die Here en jou ontmoeting met die Here en jou lewe sal nooit weer dieselfde wees nie. 'n Ontmoeting met die Here in jou lewe sal nooit weer dieselfde wees. Ek wil hê u moet dit vandag moet u dit hoor en u moet dit saam met u vat. Want u sal dit vandag hoor, ek sal dit baie sê. Ek groet vandag ons pastor en ons afwesigheid, juffrou Magie, ons huismoeder. Groet vanoggend die worship team, die band is gegroet. Groet ek vanoggend al die manne daar agter wat besig is om die musiek vir ons net in tune te hou. Ek groet vanoggend die Big Five. Ek groet vanoggend elke kindjie, elke evangelis, elke diaken, elke ouderling, elke amptdraer, met die vrouens is vanoggend gegroet. Elke kindjie wat my stem vanoggend hoor. Elke grysaard. Jy hoef nie oud te wees om grys te wees. Ek weet baie van ons het grys hare, al is ons eers oud nie. Maar U is gegroet, Here. Ontmoeting met die Here in die lewe sal nooit weer dieselfde wees nie. Dierbares, ek wil vanoggend net vir die Here dankie sê. Dankie vir sy teenwoordigheid. Dankie dat hy selfs 'n pastor en die kerkraad toegelaat het, dat hulle die inisiatief gevat het, sodat ons selgroepe kan uplift, dat ons selgroepe op 'n level kan sit, Here, waar daar mense sal uitkom, wat nooit die geleentheid gehad het, om selfs die woord te kan bedien, Here. En ek prys vanoggend die Here vir dit, my God, al die lof en die eer kom hom toe, nie die mens nie. Ek weet die dierbare as die dienste dan vanoggend baie gou gegaan.
Maar ek gaan vir u vir 'n tydjie hou. Jy is mos nie haastig huis toe nie, nee. Ek speel maar. Toe die boodskap uitkom, dat die selgroepe gaan begin om die dienste daar te neem. En dan moet ons nou die selgroep 1 en selgroep 2 is aan die bewind van die sake vir die eerste Sondag vandag. Toe die boodskap uitkom, toe het ek al klaar vir my voorberei. En toe Evenji Pienaar die boodskap vir my stuur en vir haar, Pienaar, lyk het my broeder, gaat hierdie woord bedien vir ons. Ek weet jy kan man. Ek sê vir hom, Evenji, ek het al klaar begin voorberei julle. Hy sê hy weet. Amen. Maar al die lof en die eer kom die Here toe. Dierbares, ons woord gaan vandag kom uit Handelinge en ek wil hê u moet saam met my lees. Handelinge 9. Ek gaan hom met 2 stukkies opbreek. Eers vanaf vers 1 tot 6 en dan 13 tot 16. Jy moet my verskoon vanoggend, ek sê 'n bietjie. Ek is nie op my senuwees nie. Ek bewe. Maar dis nie senuwees nie. Dis ook nie die koue nie. Dis die krag van die God wat die Here kom leer. Want om hier voor te staan en om sy werk te doen vir sy volk, dit is 'n ander gevoel. En om net vir die erediens die woord te kan bring, dis die cherry op die koek. That sets the bar very high. En ek eer die Here daarvoor. Dierbaar as ek gaan lees vanoggend, die woord is vanoggend opgeteken in Handelinge 9, eerste vers 1 tot 6. My vrou het vanoggend die groot Bybel vir my gegee. Sy het gesê, ek gaan nie van die skanne stiek met 'n klein gefrommelde Bybeltjie van my nie. En sy het daarmee so gesê, maar ek het een en een by mekaar gesit. So, ja. Dierbaar as die reg is, die woord van die Here sê vanoggend, intussen het Saulus soos 'n besetene voortgegaan, om die volgelinge van die Here met die dood te dreig. Hy het na die hoofpriester toe gegaan en van hom af bekendstellingsbriewe aan die sinagoges in Damaskus gevra. Sy doel was om al die aanhangers van die leer van die Here, wat hy daar kry, mans sowel as vrouens, gevange te neem en na Jerusalem toe te bring. Toe hy op reis naby Damaskus kom, het daar skielike lig uit die hemel op hom uitgestraal, op hom gestraal. Hy het op die grond neergeval en 'n stem vir hom hoor sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Wie is u, Here, vra hy toe. Ek is Jesus, antwoord hy. Dit is vir my wat jy vervolg, maar staan op en gaan na die stad toe. Daar sal vir jou gesê word wat jy moet doen. En dan weer vers 13 tot 16. Maar Ananias sê, Here, ek het al by baie mense van hierdie man gehoor, en van al die kwaad wat hy die mense wat in u glo, in Jerusalem aangedoen het. En nou is hy hier met volmag van die priesterhoofde, om almal gevange te neem wat u naam aanroep. Toe sê die Here vir hom, gaan daarheen, want ek het hom gekies as my werktuig om my naam uit te dra, onder al die heidene nasies en hulle konings en ook onder Israel. Ek self sal vir hom wys hoeveel hy vir my naam moet ly. Nou hoekom ek dit opgebreek het in 2 gedeeltes. Dat is net 'n kortlikse beskrywing van hoe Saulus was. Saulus se naam is, hy was mos eers Saulus, en toe hy verander, die Here hom aanraak, toe word sy naam Paulus. As 'n kort beskrywing hoe sy lewe was, wat sy tipe mens hy was, op die punt wat die Here hom aangeraak het, en die tipe mens wat hy daarna geword het. Ek meen, dis maar een van vele mense in Bybel, nie net in die Bybel, die man vandag se tyd ook, waar die Here iemand aangeraak het, en jou lewe is nooit weer dieselfde nie. As ek kom ek sê, onthou die woorde. Ons kan ook nog teruggaan en gaan ons kyk Moses. Toe Moses aankom by die brandende bos, en die Here met hom praat uit die brandende bos uit. Van daai dag af het Moses se lewe verander. En die Here het vir hom 'n werk gegee. Die Here het vir hom uitverkies om sy volk na die beloofde land toe te bring. En
En Moses se lewe was nooit weer dieselfde nie, omdat hy 'n ontmoeting met die Here het gehad. Laas Sondag het pastor gepreek en hy het gepraat van Saggeus. Saggeus was 'n ryk tollenaar. Die leefwyse wat hy gehad het, was nie goed in baie mense oor, hy het mense ingeloop. Hy was 'n belastinginvorderaar. En die geld, hoe hy sy geld gemaak het, was nie op 'n eerlike manier altyd nie. Maar die Here Jesus Christus, hy het op Saggeus se pad gekom. En toe Saggeus die ontmoeting het met die Here, het Saggeus se lewe radikaal verander, net so omgedraai. Ons het nog 'n voorbeeld, Maria Magdalena. 7 bose geeste was binne Maria Magdalena. Haar lewe was donker. Geen vreugde het sy gehad nie. Getuister deur daai 7 bose geeste. Maar toe sy die Here Jesus Christus ontmoet, het hy vir haar vrygemaak. Toe hy 7 bose geeste uit haar uitgaan, het sy die lig gesien en sy het vir Jesus het sy gevolg. Sy was een van die eerste mense wat Jesus gekry het en ontmoet het nadat hy uit die dood het opgestaan het. So het ons vele voorbeelde van mense waar die Here jou lewe aanraak en jy is nooit weer dieselfde nie. Dierbaar as ek is een van die mense. Vandag kan ek hier staan, 3 geleenthede in my lewe in, waar die Here my probeer ontmoet het. En die 3de probeerslag was net die cherry op die koek gewees. Die eerste keer was ek nog diep in die wêreld, diep. Ek is 'n rou biker was ek gewees. Ek het duiwels musiek geluister. Ek het swart klere gedra. Ek het spikes, kettings, you name it, het ek gedra en ek het die lelikste musiek geluister ooit. Ek het my opgehang in drank. Ek het nou nie dwelms, het was nie my ding nie. Maar daar was altyd 'n leemte gewees. Daar was altyd 'n leemte. Jy lewe van naweek tot naweek. En jy kan nie verstaan nie, maar as die naweek verby is, kom maandag en val jy weer in 'n diepe depressie in. En jy lewe net van naweek tot naweek. En ek dink, is dit nou al wat die lewe vir jou kan bied? Dit kan mos nie al wil wees nie. Die Here se eerste ontmoeting met my. Dierbaar as ek was amper dood. Ek word aangeval, dis jare terug. Ek word aangeval. Die ou wil my beroof van my selfoon af. Jy weet mos, daai tyd was dit nog die selfoon net so uitgekom, na die Nokia 3310, dus het mos die Motorola C200, maar hy is net so klein. Maar sit ek hom hier in my sak, hier sit ek hom so pouch, dan loop ek, hy daar van my bikie staat hier, nou loop ek na die cinema toe, gesien 'n meisiekie daar en ek kom loop terug. Dit is nog helder dag, dierbaar is. En ek stap terug, en die een ou, toe ek so sien ek 'n skare weer agter my, en die ou gryp my broekketting vas, en hy vra vir my foon, en ek staan hom teen, en al so kom buis vlekmes al uit, en ek staan hom teen, die volgende moment, hy steek my in my arm, hy steek my dwars deur my arm, die ene kant en ander kant uit. Die volgende moment, nou survival mode skop in, en toe ek weer so kyk, toe is hy weg, en ek hoor water val, maar toe ek so kyk, toe is dit nie water wat val, dit is my bloed wat so val. En die Here bewerkstellig het so, ek is, agter my is die hospitaal, maar ek draai nie die hospitaal toe nie, ek gaan af in die pad, ek dink, wag, my bikeklubpresident bly net 'n paar huise om die draai, van waar ek nou staan, en ek hardloop na sy huis toe, en ek is in by die hek, ek het 2 keer sy naam geroep, en toe het ek neergestruikel op die gras, toe is ek uit. Dierbaar is, as ek paar sekondes vroeër moes geroep het, dan het hulle my nie gehoor nie, want hulle was besig om te grind in die mure. En daai oomblik toe ek roep, het hulle net mooi die grinder neergesit.
En hulle kom uit en hulle kom kry my op die gras buitekant. Maar iets gebeur met my. Ek weet nie of jy baie gehoor het van die near-death experience. Maar iets anders gebeur in my. Dis nie my lewe speel voor my af in die klas van goed nie. Wat ek wel weet, ek kan dit nog so sien nog, dit is wit voor my, 'n spierwit voor my. Daar's gedaantes van mense wat daar staan. Hulle praat goed, maar ek kan nie hoor wat hulle sê nie, want ek hoor dit mompelings, diep mompelings wat hulle praat. Maar ek wil vir u sê die gevoel wat ek gehad het. Dis 'n gevoel van vrede. Ek het nie pyn nie. Ek het nie worries nie, troubles nie, niks. En die plek wat ek nou daar vir my bevind, ek wou daar bly. Ek wou nie weer terugkom nie. Daar is nie tyd nie, dierbares, want onthou die tydperk wat dit gebeur het, hulle my kon kry, het hulle my opgetel en het my in die kar ingesit, maar dit vir my gevoel soos 'n ewigheid wat dit gebeur. En ek kom toe by, hulle klap my, ek kom by, en ek is in die kar, en is daar vanaf net om die draai tot by die hospitaal, nou gaan ek weer in 'n koma aan. En dieselfde scenario speel weer af, en ek is weer op die plek, waar het stil is, en ek sê, ja, as dit die dood so is, hier wil ek bly. Maar die Here het nog 'n plan met my gehad. Hy het gesê, dis nog nie jou beurt nie. Want ek weet, as ek nou moet goodbye sê, die leefwyse wat ek gehad het op daai, sou ek nie die hemelpoorte bereik het, die dierbares. Dit daar gelaat. My tweede ontmoeting met hom. Ek geloop nog die kerkie daarna, was ek nog weer koud. En een van ons kliënte se pa sterf af. En ek is al een van ons werk wat toe net 'n hulde blyk aan die oom gaan gee en gaan na die begrafnisdiens toe. En tydens die diens ervaar ek raak baie emosioneel. Maar ek weet dit is nie oor die oom wat afgesterf het. Ek voel iets anders. Dat is iets heeltemal anders. Soveel so dat ek by die huis gekom het, buitekant sit voordat ek my werksklere moet gaan aantrek. Dat ek my eers dink, wat het ek nou deurgemaak? Want ek ken nie die gevoel nie. Ek was nog nooit so nie, ek was emosioneel. En die derde probeerslag van die Here, dit was die cherry op die koek. Dat het plaasgevind net hier. My vrou sê vir my, my man, sy het net 'n gevoel dat ons moet een of ander tyd net of by Pastor Hilton se huis omgaan of ons moet hierna toe kom. Ek sê toe, ag ja, whatever. Ons doen dit maar. En ons kom. Ons loop die eerste klas wat ons nou kom. Evangelis Pinaar. En ek dink die Heilige Gees het vir hom bedien dat hy moet vir ons daai aand salf. En hy laat staan vir ons in 'n ry hier voor. En hy salf vir ons. Maar ek, dierbaar as ek kom met 'n rebelse gees. Ek het gehoor van mense val om. En ek sê nee, dis nonsens. Dit kan nie gebeur nie. Dit sal ook nie met my gebeur nie. Dit gaan nie met my gebeur nie. Nou staan ek die kant en daar staan almal so in 'n ry af. Evangelis begin van daai kant af. En so een vir een val hulle. Ek sê, dit gaan nie met my gebeur. Maar ek is nou haastig om te sien wat gaan met my gebeur. Maar nou staan ek staan. Evangelis vat my. Kyk my so, dienaar. Broer. Het maar sy manier, hy kyk my so op en af. Kyk, broer. En hy salf my. En hy blaas op my. Praat met my, hy blaas op my. Eerste blaas, voel ek maar, wow, hier gebeur iets. Die tweede blaas, toe raak ek my kop lig. Die derde blaas, toe is ek neer op die mat. Maar dierbaar as ek is nog so met die rebelse gees, ek staan daar so op, ek sê nee, ek weet nie wat hier gebeur het nie, maar dit gaan nie weer gebeur nie. Dit wat u nou reg gekry het, dit gaan nie weer gebeur nie. Nou, hoe staan ek? Hy staan nou sy dier, broeder, ek is nog nie klaar met u nie, staan op, okay, nou staan ek op, nou anker ek nog my bene nog so, nou, staan, hy rebelse gees druk my, en die wensie kom weer om na my toe, maar as ek, nou dink ek, nee,
Nou tel ek hy blaas so af. Nou die eerste blaas gaan, ek dink nee, wag, kom maar alweer. Die tweede blaas, die derde blaas, nee, wat gaan ek lê. Dierbaar is, maar daai tweede val was 'n harde val geweest. Maar ek dink die Heilige Gees het vir my gesê, jy is mos hardkoppig. En nou gaan ek vir jou laat val. Dierbaar is, maar iets breek in my. Daai tyd toe breek iets in my. Ek lê soos 'n fetus lê ek hier op die mat en ek huil en ek bring lof en eer aan die Here. Want op daai oomblik toe het hy my verlos. So ek eer hom vandag, Here. 'n Ontmoeting met die Here in jou lewe is nooit weer dieselfde nie. Nou dierbaar is, julle wat al bygewees het, al bygewoon het, as ek die biduur preek doen, jy weet, ek hou van om die natuur in te bring. Want die natuur lê baie naby aan my hart. En ek het so ietsie, ek het 'n paar ietsies. So. Nou dierbaar is die natuur, baie dinge in die natuur, het 'n ontmoeting, het 'n eksterne krag nodig, sodat daai dinge in die natuur kan verander. Sonder dit gaan hy bly, hy gaan stagneer, hy gaan net bly waar hy is. Nou die eerste voorbeeld van is 'n dennepit. Jy almal ken mos 'n dennepit of 'n dennesaad. Nou 'n dennepit, hy het 'n klipbare dop. Jy kan hom vat, jy kan hom plant, jy kan hom water gee, jy gaan vir hom wag, jy gaan die jaar gaan uitgaan, 10 jaar gaan verbygaan, 100 jaar gaan, jou agterkleinkinders gaan vir hom water gee, hy gaan nie groei nie, hy kan nie ontkiem nie. Want dierbaar is die dennepit, het 'n eksterne bron van hitte het hy nodig. Hy het 'n veldbrand of 'n woudbrand het hy nodig, sodat hy dop kan breek en dan eers kan hy ontkiem. Dieselfde, Suster Janelle, die rispe. Daar kom die rispe uit, dankie Here, die rispe. Nou die rispe, op homself, hy eet net, hy bly net eet, hy sal net bly eet. Hy kan nie verander in 'n skoenlapper, as hy nie 'n ontmoeting het met 'n rusperiode nie. Dit word genoem chrysalis, is die rusperiode, waar hy in 'n paapien gaan, en dan sy liggaam afbreek, en hy dan uitkom as 'n skoenlapper. Dieselfde ook met ys in sy vorm. Hy het 'n eksterne bron van hitte, het hy nodig, sodat hy kan water word. Dan ook ons ekosisteem in die woud in. Geen nuwe plante groei kan plaasvind in die woud, as die ou bome nie eers omval, om lig te maak vir die Here. En dit word gedoen deur middel van 'n storm. 'n Storm kom en hy ontwortel die ou boom. So kom die sonlig deur en die nuwe plante begin groei weer op weer. Nog 'n voorbeeld dierbaar is blomme. Enige blomplant, struik of boom, op sy eie, hy kan nie voorplant nie. Daai blom het 'n ontmoeting nodig, het 'n eksterne bron, 'n suikerbekkie, 'n by of die wind het hy nodig om kruisbestuif te word, sodat hy kan voorplant. So dierbaar is net so ons as mens. Ons as mens het 'n eksterne bron nodig. Ons het 'n eksterne bron nodig. Want ons as mens kan nie geestelike vrugte voortbring as ons nie 'n ontmoeting het met die Here nie. So, dis hoekom ek sê, onthou dierbaar is, 'n ontmoeting met die Here in jou lewe is nooit weer dieselfde nie. Ja. Ek wil vanoggend ook net ons jong mense wil ek net bemoedig, en ek wil hulle tog sê, dit gaan nie net oor die feit van kerk toe kom nie. Dit gaan nie oor wie jou sien nie. Jy moet kom sodat jy 'n ontmoeting het met die Here.
Here saam, dat jou lewe vir ewig verander kan word. Here, ek is dierbaar as ek is amper naby klaar. Ek is naby klaar. Ontmoeting met die Here, jou lewe is nooit weer dieselfde nie. Dierbaar is dit alles wat jy kan onthou van hierdie diens. Ontmoeting met die Here en jou lewe is nooit weer dieselfde nie. Here seën jy. Dankie.